5 Mei. Christus die volmaakte voorbeeld vir die jong mense. Sy natuurlikheid het aan hom genade verleen. En Jesus het toegeneem in wysheid en grootte en in genade by God en die mense. Lukas 2 vers 52. Dit was die natuurlikheid van Christus se lewe en sy gebrek aan hoogmoed en ydelheid wat vir hom by God en by die mense genade verwerf het. Hy het hom nie probeer onderskei deur aandag op homself te trek nie. Christus het eenvoudig en rein geleef. Sy wysheid was groot, maar kinderlik, en dit het met die jare toegeneem. Sy kinderdae is deur uitsonderlike teerheid en merkbare lieflikheid gekenmerk. Sy karakter was die skoonheid, die ongeskonde volmaaktheid self. Die lewe van Christus is die enigste veilige voorbeeld vir alle kinders en jong mense. Kinders wat geneig is om teen die gesag van hulle ouers te myt, word deur die lewe van hulle heiland veroordeel, wat self 'n kind was en wat sy ouers gehoorsaam het. Hoe anders is die karakter van die hedendaagse kinders? Die meeste kinders leef net vir hulle eie plesier en vertoon. Sommige probeer om met slim toesprake aandag te kry. Sommige dink dat hulle op hulle voorkoms getakseer sal word. Hulle is baie presies op hulle klere en hulle bestee baie tyd en geld aan vertoon om aandag te trek. Maar hulle het min tyd vir persoonlike gebed en stel daar geen belang in nie. Hulle verwaarloos die innerlike versiering van 'n sagmoedige en stille gees, wat soos die apostel ons vertel, in die oë van God baie kosbaar is. Rykdom en klere is so alledaags, dat alhoewel dit afguns wek, dit nie ware eerbied en bewondering kan afdwing nie. 'n Ontwikkelende verstand wat met die bekoring van sagmoedigheid en nederigheid met 'n rein en opregte hart versier is, sal op die gelaat skyn en liefde en respek afdwing. As die jeug verstandelik sterk, sedelik rein en vas van gees wil wees, moet hulle Jesus se voorbeeld volg en soos hy aan hulle ouers onderdanig en gehoorsaam wees.